Hallo, my naam is Leonor Venter. Ek is 23 jaar oud. Ek is van Melkbosstrand. Ek het myself oopgestel want ek het die program net so vaag weggekyk. Nie die program nie, maar net toe hulle die boere gepraat het. En toe vang hy my oog en toe dog ek hy was sexy en hy's oulik en so. En toe moes ek hom ontmoet, toe skryf ek in, toe kom ek in en nou is ek in die top 3 en staan ek op die plaas. Okay, my beste eienskappe is kook, lag, duik, speel en stoei. Ek hou daarvan om te duik. Ek hou daarvan om fiets te ry, om te stap, om te verf, om mense te laat lag, snaakse grappe te vertel. Ek hou van mans. En van kleintjie. Hallo, my naam is Wilmien Kriel. My beste eienskappe is my spontane persoonlikheid. Ek hou daarvan om buite te wees en nuwe dinge te ontdek en ek hou van avonture en enige aksie. Ek het myself oopgestel van die program want ek dink dit is 'n geleentheid en dit is 'n avontuur en dit is een keer in jou lewe. So hoekom nie? Hallo, my naam is Marie-Louise. Ek is van Pretoria. Ek hou van enigiets wat die adrenalien so 'n bietjie pomp. My beste eienskappe is, ek dink jy weet sommer van die begin af waar jy met my staan. Dis reguit, maar ook sag. Ek het myself oopgestel vir die program en dis nie 'n ding wat elke dag gebeur of wat in enigiemand se lewe inkom nie. Ek meen dis heeltemal iets anders en ek gaan eendag kan terugkyk en ek gaan 'n storie kan hê om te vertel.